My hande hef ek op na U. Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening weer vandag hier by julle met 'n woord van die Here. Kom ons kyk wat wil die Here vir ons vandag sê. Hy lê 'n boodskap op my hart vir vandag. Laat jou lamp aan die brand wees. So, ek gaan vir ons lees uit Lukas 12 vers 35. Laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. En julle moet wees soos mense wat op hulle Heer wag wanneer hy van die bruilof terugkom, sodat hulle dadelik vir hom kan oopmaak en as hy kom en aanklop. Dan sê hy, gelukkig is daardie dienskneg vir wie sy Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom omgord en aan tafel laat gaan en hom aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. Ek wil net tot daar lees vir ons vandag. Hy sê, laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. Weet julle wat is 'n groot tekort in die tyd wat ons nou in leef? Dis Christene wie se lampe waarlik aan die brand is. Nou met ons vorige boodskap het ek gepraat oor Jesus sê ek het gekom om vuur op die aarde te werp, en dit is 'n uitstorting en 'n invulling van die Heilige Gees. Maar nou wil ek gou iets vir jou vra. In Jesus se tyd was dit olielampies wat gewerk het, né? En dan wil ek vir jou vra, wat het die lamp nodig gehad sodat die vlam kon brand? Dan gaan jy vir my sê olie. Amen, olie, né? En wat moes dan met daai olie gebeur sodat hy 'n vlam kon maak? Hy moes aan die brand gesteek word deur 'n ander vlam, moes hy aan die brand gesteek word, né? Nou, in die tyd wat ons nou lewe, is ons sien ek te veel mense wat Christene is, maar hulle het so sistematiese godsdiens. Hulle lees hulle Bybel en hulle doen die gewone gebed wat hulle moet doen, maar ek sien niks meer as dit nie. Ek sien nie mense wat baie keer of min, ek sien min mense wat 'n vuur het wat binne in hulle brand, soos daai lamp wie se olie binne in hom is en hy met 'n ander vuur aan die brand gesteek is. Nou, weet julle wat, hierdie wêreld hier buite het weer kinders van die Here nodig wat olie binne in hulle het. Dit is 'n werk van die Heilige Gees binne in hulle. Dit is 'n liefde wat binne in hulle is weens hulle liefde vir hulle God, hulle liefde vir die woord van die Here. Dis nie net 'n kan ek sê 'n sistematiese tipe van vorm godsdiens nie, maar daar is iets anders by hulle. Daar is 'n bruisende opgewondenheid binne in hierdie mense. O julle, hier waar hy sê laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand wees. Ek en jy, as ons mense met Jesus Christus, met ons God en Vader, met die Heilige Gees daar buite wil aanraak, dan moet ons iets meer hê as die normale Christen. Ons moet die olie van die Heilige Gees binne in ons hê. En weet julle wat, as ons God sien dat jy olie in jou het, né, dan gaan hy kom met sy vlam en hy gaan jou aan die brand kom steek en dan gaan jy vir mense in 'n donker verlore wêreld 'n lig van hoop wees. O julle, ek wil so graag 'n lig van hoop vir ander kan wees. Nie 'n dooie Christen wat in hulle nood, al praat ek met hulle, vir hulle daarna laat hulle voel ek het nie 'n verskil gemaak nie. Hulle moet voel wanneer ek naby hulle was. Hulle moet voel wanneer ek by hulle gekom het. Moet hulle voel hulle is deur God aangeraak. Wil jy, smag jy nie ook daarna dat jy dit sal in jou hê nie? So julle, kom ek en jy spandeer tyd met God. Kom ek en jy probeer met alles wat in ons is nader aan hom te kom, want die olie kom van hom af. So as jy in hierdie lewende verhouding met hom, hierdie soekende verhouding met jou God gaan wees, raai wat, gaan hy wat die olie gee, gaan hy jou lamp al hoe meer voller en voller met olie maak. En raai wat, as Jesus Christus by jou kom en hy vind olie in jou, die doper van die Heilige Gees en vuur, gaan hy daai olie aan die brand steek en dan gaan jy soos 'n vlam van God vir die Here brand. En raai wat gebeur dan? As jy dan naby mense kom, dan hierdie vuur van God wat in jou brand, gaan hulle aanraak, gaan hulle genees, gaan vir hulle woord van hoop gee. Smag jy nie daarna om dit te kan hê nie? Weet julle wat? Ek doen. En ek wil dit in my hê. So as jy ook saam met my dit in jou wil hê, bid nou saam met my. Kom ons maak ons oë toe. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. O Here, giet die olie van die Heilige Gees binne in ons uit. Vul ons met U olie, vul ons met U lewe, vul ons met U liefde, Here, en kom steek hierdie lamp van U wat ek is, Here, dan aan die brand, Here, sodat U Gees deur my sal beweeg, sodat ek ander in hulle harte en hulle lewens kan aanraak. Vader, ek dank U daarvoor en ons ontvang dit nou in Jesus se naam. Amen. Liefdeseëning, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.